Dankie, Jogita. Soos ek sê, dis 'n fully integrated gigawatt scale projek. So ons kyk na desalination, so die key component is desalination. Dan bou ons 'n pipeline. Ons bou oor 4 jaar in twee fases. So die eerste fase gaan dan nou wees die desalination, die pipeline. Helfte van die krag wat ons genodig het. Ons gaan ten minste 7 gigawatt of wind and solar combined. Dit is ten minste 10 keer wat Namibië huidiglik gebruik. Dan natuurlik die electrolyzer, dan het ons 'n hydrogen pipeline en dan ammonia synthesis, maar ook 'n air separation unit wat die stikstof uit die lug uittrek. En so dan gaan ons vir die eerste fase dan die 1 miljoen ton groen ammoniak produseer en dan Per jaar ook. Per jaar. En dan as die projek dan volledig gebou is, is dit dan 2 miljoen ammoniak per jaar wat ons gaan uitvoer. Ek dink dit is belangrik vir die viewers om te onthou ons het all hands on board, so to speak. So in terme van rolspelers in die regering en anders vir instance in die onderwys sektor, ons moet 'n hele ecosystem build om skills te develop wat fit is vir die purpose to develop green hydrogen. En dit gaan belangrik wees dat almal bymekaar kom.